Karakter is wie jy werklik is. Jou waardes, oortuigings en keuses wat sigbaar word in hoe jy optree. Veral wanneer niemand kyk nie. Baie welkom weer vandag by jou spesiale bederf nommer 116. En vandag gaan ons fokus op daardie klein dingetjies wat 'n mens doen wat op die einde van die dag jou karakter bepaal. En juist daarom is ons tema vandag 'n volronde mens. Dit wil sê 'n mens wie se skerp punte en kante weggeslyp is deur die lewensstroom. Nou hier volg nou 20 elemente van goeie karakter. 1. Moenie iemand onderbreek wanneer hy of sy praat nie. Om te luister sonder om in te chirp, wys selfbeheersing en respek. 2. Staan op wanneer jy iemand ouer of iemand wat jy besonder respekteer groet. Dit is 'n eenvoudige manier om te wys ek sien jou en ek waardeer jou. 3. Moenie op jou foon wees terwyl iemand met jou praat nie. Jou aandag is een van die kosbaarste dinge wat jy vir iemand kan gee. 4. Sit jou foon met die skerm na onder tydens etes. Dit sê die mense aan hierdie tafel is belangriker as enige boodskap. 5. Sê eerder dit is 'n plesier as geen probleem nie. Iets wat met blydskap gegee en gedoen word, klink anders as iets wat gedoen moet word. Die 6de een. Moenie alles van jouself met almal deel nie. Jy hoef nie jou hele storie op die tafel te sit om interessant of belangrik te wees nie. Nommer 7. Laat mense eers uitstap voordat jy probeer ingaan. Goeie maniere begin dikwels met die eenvoudige beginsel: gee eers vir ander 'n kans. 8. Kyk iemand in die oë wanneer jy hand skud. Oogkontak kommunikeer teenwoordigheid, selfvertroue en opregtheid. 9. Moenie met jou geld, besittings of sukses spog nie. Ware selfvertroue hoef nie hard te praat om raak gesien te word nie. Nommer 10. Komplimenteer mense oor hul karakter, nie net hul voorkoms nie. Jy is betroubaar of jy het 'n goeie hart, bly langer by iemand as jy lyk mooi. Nommer 11. Behandel dienspersoneel met dieselfde respek as 'n uitvoerende hoof. Jou karakter word dikwels die duidelikste sigbaar in hoe jy mense behandel wat jou niks kan bied nie. Nommer 12. Trek aan om respek te wys, nie net om aandag te trek nie. Jou voorkoms moet jou persoonlikheid ondersteun, eerder as om die hele gesprek te word. 13. Moenie ander mense se sukses probeer afmaak of ignoreer nie. Jy hoef nie iemand anders se lig doffer te maak sodat jou eie lig helderder kan lyk nie. 14. Wees betyds. Om betyds te wees sê, jou tyd is vir my net so waardevol soos jy en my eie tyd. 15. Hou jou woord. Mense vertrou nie bloot wat jy sê nie. Hulle vertrou wat jy konsekwent doen. 16. Sê asseblief, dankie en jammer sonder om dit moeilik te maak. Hierdie klein woordjies maak waanhuisdeure van vertroue en karakter oop. 17. Moenie iemand in die openbaar verneder om jouself belangriker te laat voel nie. Ware klas korrigeer mense met waardigheid en nie met vernedering nie. 18. Leer om met grasie 'n gesprek te verlaat sonder om brûe te verbrand. Nie elke verhouding is bedoel om vir altyd te hou nie, maar elke mens verdien steeds respek. En die voorlaaste een, 19: As iemand nie jou energie, waardes of teenwoordigheid waardeer nie, moenie jouself afdwing nie. Soms is waardigheid eenvoudig om stilweg terug te tree en die ander persoon 'n goeie lewe toe te wens. En nommer 20: Wees dieselfde mens wanneer niemand kyk nie. Ware klas is nie hoe jy optree wanneer mense jou bewonder nie, maar wie jy is wanneer niemand jou applous gee nie. En onthou, jy bou karakter met klein keuses wat niemand sien nie, totdat dit eendag sigbaar word in wie jy geword het. Geniet jou naweek, mag die Here jou ryklik seën. Liefdegroete, Shaal.